Die video is vir al die mense wat in my comment section vra ek moet Afrikaans praat. So ek het nou baie navorsing gedoen. Ek gaan nou vir jou al die kruie se name en vir wat jy dit kan gebruik in Afrikaans vir jou gee. Een is soetdoring, né? Soetdoring, jy kan dit gebruik vir jou maagspoel, vir diarree. Kan ek aan Engels doen. Dan het jy nou die krummetatboom, né? Die blare van jy kan dit ook kook en dan kan jy dit ook gebruik vir diarree, né? Dan kry jy nou die boegoe gebruik jy vir jou stomach of vir jou dan kry jy nou die bitteraalwyn. Dit gebruik jy nou. Dit is nou soos die lewensessens, né? Jy in die winkel koop. Dit is die bitteraalwyn hy, né? Dan kry jy nou die wilde als. Dit is nou vir jou die intestine wurms om dit uit jou maag te werk. Dan kry jy nou die katte kruie. Dit is nou vir as jy nou koors het. Dan gebruik jy nou dit vir koors. Dan kry jy nou die tandpynwortel. Dan kry jy die rooi wortel wat almal nou so gebruik in die hele wêreld. Die rooi wortel. Jy kan ook die rooi wortel gebruik vir jou sny en dit kook en dan kan jy jou was daarmee. Dis vir die juk, om die gejuk van jou liggaam af te haal. En jy kan die rooi wortel ook drink, né? Mense drink die rooi wortel. Jy nou die suurvy, dis die gogom. Dit jy gebruik nou vir dit kan jy gebruik nou vir seer plekke op jou liggaam, nie. Jy kan ook gebruik vir jou puisies, jy kan ook jou gesig daarmee was, né? Dan kry jy nou die varkore. Jy het al seker gehoor van die varkoortjies. Jy kan dit ook gebruik vir kleeskie, né? Die Christmas tree is die bitterbossie. Dit kan jy gebruik nou vir hemorrhoids, jy nou piles het, né? Kry jou kamfer, koors. Dan kry jy nou David die worteltjie, wat jy nou in die grond het met daar en die wortel moet jy kook. Dan kan jy dit ook kap en in die boil sit. Moenie vir my vra wat die Engelse woord is nie. Dan kry jy nou die heuningbos, jy kan dit gebruik as tee. Dan kry jy stinkblaar, is die stinkblaar en baie mense noem dit die snotblaar. Jy kan dit op boil sit, né? Dan kry jy nou die, wat is dit, die fennel tee. Dis die gripe water wat jy in die kind se bottel gooi. Hy is fennel hy. Dis die gripe water, hy bring kyk gripe water wat jy so aan die winkel koop, is die fennel hy. Dan kry jy nou die vrouebossie, wat jy vroumense kan gebruik. En dan kry jy nou die koekmakranka, dit is nou vir jou probleme met jou maag. Dan kry jy nou die soethout. Die soethout is nou wat jy nou gebruik vir piles. Jy kan dit ook drink en jy kan dit ook gebruik vir sunburn, hè. So goed. Dan kry jy nou die rivierpampoen, dit is vir jou reumatiek. As die yam, as die Engelse woord, oh, ek moet die Engelse woord eintlik nie, maar. Dan kry jy nou die duiwels 'n kloutjie, né? Dit is ook vir jou jig, vir jou gewrigpyne. Dan kry jy nou die hot nuts kooi goed. Dit is nou vir die infeksie, is die flu en is vir jou koors. Hot nuts kooi goed. Ek het gesê ek gaan nie die Engelse name vir jou gee nie, né? Jou koorsbossie, is outomaties jou koors. Jy gaan die Engelse woorde by my kry net asseblief tog. Dan kry jy nou jou douwurmbos. Dit is nou vir jou skin diseases. Ek het die boeke by die library gaan haal. Ek gaan nou nie weer terug library toe om die Engelse woorde vir jou te kry nie. Jy kry nou die kruitjie roer my, kruitjie roer my bos. Dit is vir bruises, is ook vir jou gewrigte, né? Vir jou gewrigspyne. Stinkhout, die stinkhout. Dit is nou vir jou kopseer, né? Die stinkhout brand jy so bietjie van die stinkhout, is 'n stokkie. Jy brand dit so hom oor die vlammetjie en die rook, en laat jy sê so 'n bietjie rook, en laat jy die rook in jou kop, in jou neus en gaan dan gaan in jou kop en dan voorsien in jou kop, né? Daar's 'n Xhosa woord nou daar waar ek gaan nou hom. Ken nie, ek ken nou nie hom. Dan jou nieshout, né? Die nieshout is iets wat jy nou rasper en dan sit jy dit nou hier in jou neus in en dan op is amper jy kan dit net so in jou neus insit of jy kan dit met 'n bietjie water aanmaak en dan soos die nasal spray, is soos die nasal spray. Dan maak jy jou neus in jou neus, nee, gaan jy op en dan maak jy jou Jou hierdie gedeelte, jou congestion oop net. Dis die nieshout, né? Dis is nou al wat daar in Afrikaans is. Want ek het nou 'n library toe gaan en die boek gaan haal. Ek gaan nou nie vir die Engelse voordag nie. Ek hoop nou dat jy nog gaan die goede, maar ek weet nie waar kry ek. Ek het nou nie die Engelse woorde vir jou gegee nie. Want dis mos 'n Afrikaanse boek. Ek gaan nie nou nog navorsing doen vir jou nie. Ek gaan nie nou dit doen nie. Dis te veel. Ek het.